Goeiemôre, dit is Dinsdag die 2de Junie. Vanoggend lees ons saam Genesis 12 vers 4. Abraham het gegaan, soos die Here vir hom gesê het, en Lot het saam met hom gegaan. Abraham was 75 jaar oud met sy vertrek uit Haran. Abraham is deur die Here geroep. God het hom geroep en vir hom gesê dat hy graag vir hom 'n God wil wees en hom wil stuur na 'n ver land toe. Gaan weg van jou land af, van jou familie en jou ouerhuis, na 'n land wat ek sal jou wys. En dan vers 4 wat Abrahams gehoorsaam dit doen wat die Here van hom vra. Abraham het gegaan. Interessant dat Abraham nie alleen gegaan het nie. Hy het ook sy neef Lot saamgevat. As die Here ons roep, dan moet ons gehoorsaam op hom reageer. Gelukkig gee die Here ook vir ons mense om ons, wat saam met ons hom dien, wat saam met ons ons lewenspad loop. Ja, dit wissel partykeer wie, wanneer, hoe betrokke is, maar dit beteken is mense wat saam met ons gaan, wat die Here vir ons gee, wat ons ondersteun. Daarom is dit belangrik dat ons sal seker maak wie ons om ons het. Mense wat ook die Here hoor, wat ook die Here glo, wat ook die Here volg, wat saam met ons bereid is om te dien en te doen dit wat God van ons gevra het. Maar die heel belangrikste, kom ons wees self gehoorsaam aan God. Hemelse Vader, dankie dat ons weet, U is die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. Dankie dat ons weet, U het elkeen van ons gemaak, ja, ons geroep. U het, Hemelse Vader, 'n pad vir elkeen van ons. Maak ons gehoorsaam aan U stem. Die Gees wat in ons werk, Here, mag ons gehoorsaam na U stem luister, U volg, doen dit wat U van ons vra. Dankie ook vir mense om ons, familie, vriende, medegelowiges, ja, Here, partykeer vreemdelinge, wat saam met ons hierdie pad wat U vir ons gemaak het loop. Mag ons mekaar op hierdie pad ondersteun. Here, mag ons bo alles aan U gehoorsaam wees. Dankie dat ons vir mekaar kan bid. Kan bid, Here, vir die nood wat mense beleef, gesondheid, ekonomies, emosioneel. Here, U weet wat in elkeen van ons harte aangaan. Ons bid in besonder ook vir medegelowiges wat vervolg word vir die naam van Jesus Christus. Ons bid dit in U naam. Amen.